as konvergensie, handelsbalans, ordofotokaart en gradiënte. Dit is 'n tropiese sikloon. Of laagdruk laat voel. Luister elke woensdag aand om 8:00 na Hersiening 2011. Net hier op RSG 100 tot 104 FM. Matriek. Ons help jou voorberei vir jou geografie matriek vraestel. Hersiening 2011 of RSG vir geografie. Yes, jy is 'n poligoon. Dis Hersiening 2011 tyd op RSG 100 tot 104 FM. Vanaand is dit weer tyd om te kyk na jou geografie vraestel 1 en meer spesifiek die afdeling oor geomorfologie. Juffrou Delaporte van Huguenote Hoërskool in Wellington staan gereed met 11 belangrike punte wat jy van bewus moet wees om die afdeling van jou vraestel te beantwoord. En meneer Brink en twee van sy matriekleerders, Hendrik Wessels en Robbie van Heerden, bespreek 'n paar geomorfologie vrae van jou November 2010 vraestel wat jy vanaf die WKD se webtuiste kan aflaai. Maak gou seker jy het daardie vraestel voor jou en kry 'n pen en papier vir notas. Juffrou Delaporte is eerste aan die woord. Ek neem aan, jy het nou 'n skryfding in jou hand en 'n papier. Ek gaan vir jou so 11 belangrike punte uitlig wat ek dink jy onder die knie moet kry vir jou geomorfologie afdeling in jou vraestel. In die eerste plek moet jy maar sorg dat jy jou definisies baie goed ken. Nou, 'n mens gaan nie weet watter definisies hulle kan of gaan vra nie, maar wat ek daarby bedoel is definisies van 'n rivierstelsel, wat is 'n dreineerbekking, 'n waterskeiding, terme soos byvoorbeeld afloop, watertafel, permeabiliteit, die waterkringloop. En ag, daar's te veel definisies om alles vanaand hier vir jou op te noem. Maar ek dink jy sal ook weet wat ek bedoel met jou definisies wat jy moet ken. In die tweede plek is 'n belangrike aspek wat uitstaan, die dreineerbekking van 'n rivier. Die lekker woord wat ek vir my kinders leer, dis die opvanggebied van 'n rivier, waar hy sy water vandaan kry. En uit die bestudering van die vraestel het ek ook gesien dat hulle gaan vir julle baie klem lê en hulle gaan vir julle vra oor die mensrol in die dreineerbekking, byvoorbeeld hoe om die dreineerbekking te bestuur, sy volhoubaarheid, sy toekoms, want die dreineerbekking en rivierstelsels word bedreig deur die mens, deur die bou van nedersettings en die menslike en ekonomiese en boerdery aktiwiteite. So, jy moet by dreineerbekking regtig vir jou reg maak om dit te gaan toepas op die rol van die mens. In die derde plek gaan dit oor die rivierstelsel en dan veral ook besoedeling. Weereens net soos punt 2, die mens se impak op jou riviere, wat hulle nywerheid aktiwiteite ook aanbetref. En hier kan julle dalk ook regmaak vir die opsteltype vraag. Julle gaan beslis 'n opsteltype vraag kry en dan moet jy 6 maal 2 feite, met ander woorde jy moet 'n 12 punt tipe paragraaf skryf oor 'n sekere aspek. In die vierde plek is die belangrike lengteprofiel van 'n rivier. Dit is 'n sywaartse skets, dit is 'n deursnee skets van 'n rivier waar hy begin, sy boelope, sy middellope en tot waar hy dan uitmond in die rivier. Hier moet jy ook baie klem lê en sorg dat jy baie mooi die verjongingsproses sal hersien en onder die knie sal kry. En dan die groot woord, die gegradeerde stroom, met ander woorde die vereffende stroom, wat dan ook saamgaan met die bereik van permanente erosiebasis. En dan hier gaan jy ook dan die bekende knakpunt waterval moet kan beskryf of kan identifiseer. In die vyfde plek is dit die dwarsprofiel van 'n rivier. As jy vir hom deursny, hoe jy hom van die kant af sien. Let hier op na die beskrywing van die binneoewer en die buiteoewer en ook om sketse van so 'n dwarsprofiel te kan teken van die verskillende stadiums van 'n rivier. In die sesde plek, baie belangrik, en hier kan ek vir jou baie goeie raad gee, ook vir jou kaartwerk vraestel later die middag, ken jou stroompatrone. Daar's 4-5 belangrike stroompatrone. Ken 'n skets van die stroompatroon, ken sy onderliggende gesteentes, maar dan weer eens ook die rol wat die mens speel
in die vorming van stroompatrone en dan ook die invloed wat die stroompatroon met groot vloede het op die mens en die ekonomie van die mens. Met andere bring die mens ook hier in toepassing. Hier het ons ook te doen met die stroomorde, soos bijvoorbeeld jou groot riviere, soos die Mississippi en die Amazone, as ek nou net 'n voorbeeld kan noem, hoe groter en hoe wyer daai riviere sy sytakke, hoe hoër stroomorde gaan hy, en hulle kan van jou vra om 'n rivier se stroomorde met antwoorde uit te werk, is hy 'n stroomorde 1, 2 of 'n 3. Moenie vergeet van laminêre vloei en turbulente vloei, wat ook by hierdie punt 6 belangrik is nie. Punt 7, 'n baie, baie belangrike aspek, is stroomrowing, waar een rivier, 'n ander rivier, basis van sy water gaan onderskep. Hier gaan jy ook met terugkerwing, abstraksie moet kan verduidelik, en hulle kan dit ook in jou kaartwerk vraestel vir jou baie toepaslik vra, en ook dit kombineer met die rol wat stroomrowing kan hê op die mens en op menslike aktiwiteite. In die 8ste plek is die vloeihydrogramme. Dit is nou so 'n bietjie jou grafieke, as ons bietjie wiskunde praat. Die grafieke wat van 'n rivier se afloop geteken kan word. Op so 'n hydrogram word die vloedpiek aangedui. Maak doodseker dat jy weet wat is die verskil tussen die vloedpiek en die reënvalpiek. Die vloedpiek is met ander woorde daar waar die afloop gaan versamel, waar die groot skade sal wees. En die reënvalpiek gaan te doen hê met die hoogste reënval en die tydperk van die reënval. Hier moet jy ook baie belangrik seker wees van die vertragingstyd en dan ook die rol wat die mens, met anderwoorde die bou van nedersettings en huisies langs 'n rivier en verskillende aktiwiteite langs 'n rivier, kan 'n groot rol speel in hoe 'n rivier se vloei diagram lyk. In die 9de plek gaan dit oor ons landskappe. Nou daar kry jy jou 3 hoofgroepe landskappe. Dis landskappe wat gevorm word uit horisontale laag. En hier gaan jy foto's kry en sketse kry wat jou baie baie gaan help om jou vrae te kan antwoord. Die horisontale laag, dis jou bekende tafelkoppe, tafelberge en die spitskoppe wat gevorm word van die canyons af. Die bekende skuinslaag, met anderwoorde waar daar verskuiwings plaasgevind het, die groot woorde wat hier inkom is die kiesta, die skerprugbulte. Maak doodseker dat jy weet wat is die verskil ook tussen die kiesta, die skerprugbulte, en dat jy ook die rol van die mens en die nut en die waarde van hierdie landvorme op boerderyaktiwiteite en landbouaktiwiteite vir die mens ook het. En dan die 3de groep is die massiewe stollingsgesteentes. Dis waar jy jou intrusie lavas kry, magma wat van onder af geforseer is. En dit is die bekende batoliete en lupu en lakoliete. Maar soos ek al reeds gesê het, in jou vraestelle gee hulle gewoonlik vir jou 'n skets met illustrasies om dan so jy met hierdie landvorme kan identifiseer. In die 10de plek is jou bekende jou 4 verskillende hangvorme. Dit is die kruin, die kraans, die talushang en die pediment. Maak seker dat jy weet dat jy kenmerke het van elk een van die rivierhangvorme en dat jy ook die helling en die gradiënt van hierdie hangvorme kan gee. En dan baie belangrik, die volgende punt wat ek gaan noem, moet jy ook by hierdie hangvorme kan toepas. En dit is watse tipe massa beweging, watse tipe grondbeweging vind langs hierdie 4 verskillende hangvorme plaas. En dan in die 11de plek by die geomorfologie, dit klink al na 'n groot gedeelte wat jy moet bemeester by die geomorfologie, maar baie belangrik is die massa beweging. Met ander woorde, grond wat skielik en op 'n sekere impak verskuiwe. 3 punte wat jy hier klem moet lê is op die ekonomiese impak. Met ander woorde, watter rol het soos byvoorbeeld modderstortings en moddervloei, watter rol het dit in die natuur en op die mens en op sy huise en sy lewe? En in die 2de plek, wat kan ons doen as dit plaasvind? Wat kan die mens doen om dit te voorkom? Voorsorgmaatreëls. En dan, as dit gebeur het in die 3de plek, hoe kan ons dan die natuur weer herstel as daar sulke massabewegings was? En dit is dan die belangrike punte van geomorfologie wat ons vir julle uitgelig het. Up in the morning and out to school.
teacher is teaching them golden rule. Hersiening 2011. RSG, dis die een. So gesels Juffrou Della Porte van Huguenote Hoërskool in Wellington. Net hierna op Hersiening 2011 bespreek meneer Brink saam met Robbie van Heerden en Hendrik Wessels geomorfologie vraag van jou November 2010 vraagstel. As jy nog nie daardie vraagstel vanaf die WKAD se webtuiste gekry het nie, doen het gou. Hier is Bitter Einder met Solidariteit. Jy is nie alleen nie, die aarde draai teen die selfde spoed vir ons almal. Die aarde draai RSG, dis die een. Ons begin by vraag 1.2, verwys na figuur 1.2 wat 'n rivierstelsel aantoon, en dan is daar 'n lys waar jy die ontbrekende woorde moet neerskryf. Daar is ook 'n lysie gegee van woorde wat jy kan gebruik van vraag 1.2.1 tot 1.2.5. Nou 1.2.1 is die vraagie wat jy nou 'n woord voor moet kies, gedeelte van 'n dreineerbekken wat 'n rivier van water voorsien. Dit sal die oorsprong wees. 1.2.2, 'n plek waar twee of meer strome ontmoet. Dis maar net een van die definisies wat 'n mens moet leer in 'n samevloeiing. 1.2.3, 'n hoogliggende gebied wat twee strome in dieselfde dreineerbekken van mekaar skei. Dit sal die tussenstroomgebied wees of die interfluviale rif. Baie mooi. 1.2.4, hoogliggende gebied wat die grens van 'n dreineerbekken vorm. Dit sou gewees het tussen waterskeiding en tussenstroomgebied. Dis maar albeit nou laat die vorige vraag beantwoord, dan moet dit die waterskeiding wees. En dan 1.2.5, die dreineerpatroon wat by E ontwikkel het. As mens op die bylaag kyk, sal mens kan sien dat dit nogals 'n mooi dendritiese patroon is. Nou kan jy sien hoe belangrik dit is dat 'n mens die basiese begrip is soos dreineerstelsel, dreineerbekken, die tipe van dinge ken, want dit is die manier wat 'n mens dit ook kan vra. 1.5 is dan die volgende ene, verwys na figuur 1.5 oor die tipe massa beweging en in hakies staan daar modderstorting. Nou 1.5.1, watter bewys in die skets toon dat 'n modderstorting plaasgevind het? Robbie, jy het gesê jy het met jou eksamen, het jy 'n bietjie gesukkel met hierdie modderstortings. Dit is my 'n bietjie laat kopkrap. Ek dink dit was een van daai iets wat jy gedink het, partykeer klink hierdie antwoord net of jy reg nie, maar dan is hy reg. So as ons kyk na 1.5.1, watter bewys in die skets toon dat 'n modderstorting plaasgevind het? Wat sê jy daarso sê, Robbie? Ek dink ek het gesê dat dit die materiaal het klaar by die helling begin afbeweeg, maar dat het vir my net so eenvoudig geklink in die toe ek die dag die vraagstel geskryf het. En dit is inderdaad die regte antwoord. Wat ek gesê het daarso is dat die mens kan sien dat die bome het al klaar begin omval. Is dit ook 'n korrekte antwoord? Dit is baie beslis korrek. Die materiaal wat duidelik afgeskuif het en dan kan jy sien dit aan die bome wat al omgeval het. 1.5.2, hoe was Tifoon Morakot verantwoordelik vir die begin van die modderstorting in Taiwan as jy kyk na die geskrewe gedeelte ook daarby? Wel, wat ek gesê het is dat daar baie swaar reën geval en die reën het toe die grond versadig en nadat die grond versadig was, het die oorige reënval toe afgeloop en 'n modderstorting veroorsaak. Baie goeie antwoord. Dan 1.5.3, noem die ekonomiese impak van massabewegings op klein dorpies soos die een in Taiwan. Daar sou ek sê dat dit terug baie skade aan die infrastruktuur van die klein dorpie wat baie sal kos om reg te maak weer. As daar 'n klomp infrastruktuur vernietig is, dan kan die dorpie nie meer goeie dienste lewer nie en die ekonomie gaan oor die algemeen agteruit en dan sal daar werkloosheid wees. 1.5.4, stel twee maniere voor waarop mense verantwoordelik is vir die ontstaan van massabewegings. Mense bou baie op hellings en dan verwyder hulle die plante groei wanneer hulle dit doen en hulle bou paaie op die hellings wat dan dikwels tot modderstortings veroorsaak omdat die reën en modder nie geabsorbeer word in die grond nie.
Dan 1.5.5 verduidelik enige twee voorkomende maatreëls wat mense in plek kan stel voordat hellings vir ontwikkeling gebruik word. Definitief moet mense die plante groei wat op die helling is bewaar. En dan as mens strukture of paaie bou op die helling, dan stutmure sal ook baie goed wees om in te bou in die struktuur. Dan beweeg ons aan na figuur 1.6, vraag 1.6 ook, wat 'n rivierstelsel en sy vloeihydrogram toon. 161 weer basiese begrip, wat is 'n rivierstelsel? 'N rivierstelsel is 'n rivier met al sy sytakke. 1.6.2 verduidelik hoe die volgende faktore die hoeveelheid water of afloop wat in die stroom vloei gaan beïnvloed. A, nie deurlatende rots. Dit sal veroorsaak dat daar groter afloop sal wees. En B, digte plante groei. Digte plante groei sal dan meer reën absorbeer, so daar sal minder afloop wees na die rivier. 1.6.3 bepaal die stroomorde by punt X waar die stroom uit die dreneerbekken vloei. As mens mooi na die figuur kyk en mooi die strome tel, sal mens uitkom dat die stroomorde 3 is, waar hy by die dreneerbekken invloei. Kan die datum net altyd onthou, dat wanneer een mens van die kleinste sytakkies begin met nommer 1, dan gaan 2 ene, wat by mekaar aansluit, die volgende orde 2 word. Maar 'n 1 en 'n 2 kan nie 'n 3 word nie. So dit moet van die selfde rangorde wees wat by mekaar aansluit om na die hoër orde toe te beweeg. So wees versigtig hier oor die sytakke tel. Absoluut. Dan 164, watter bewys stel voor dat dit 'n superponerende stroom is? Verduidelik vir ons die term superponerend. Ek dink dat 'n superponerende stroom is 'n stroom wat sy oorspronklike stroompatroon behou het ten spyte van tektoniese opheffings. Die stroom het sy patroon gehandhaaf, dis die ander bewoording wat ons daarvoor kan gebruik, 'n gehandhaafde stroom, omdat hy ontstaan het in 'n gebied wat intussen tyd deur erosie verwyder is, en ten dieselfde tempo soos hy ingekerf het, het hy daardie patroon behou en nou afgedruk op die huidige struktuur waardeur hy vloei. Al soos wat meneer het nou net genoem het, een mens kan sien aan die ingekerfde rivierbodem, dat het een superponeerde stroom is. 1.6.6 is weer vir ons een paragraafie, die voorgestelde ontwikkeling van een nieuwe stedelike nederzetting langs die stroom, sal die vloeikenmerke van die stroom beïnvloed. Enkele paragraaf, nie meer as 12 reëls nie, en beskryf met redes, hoe die voorgestelde stedelike ontwikkeling langs die stroom, die vertragingstyd en die vloedpiek in die vloeihydrogram aangedui sal verander. Eerste van al sal die natuurlike plantegroei verwyder word, en daar sal mensgemaakte struktuur soos paaie in die plek daarvan kom, so die afloop sal vermeerder, aangesien reënval nie meer geabsorbeer word nie. Dit sal die vertragingstyd verminder en die vloedpiek vermeerder in die vloeihydrogram. En dan is ons kyk na 2.5 van die November 2010 vraestel. Figuur 2.5 illustreer 'n strukturele landskap wat kenmerkend van die Karoo is. En dan kyk ons aan vraag 2.5.1. Identifiseer landvorms P en K. Dood eenvoudig. Mens kyk weer na die horisontale lengte van die landvorms en P is 'n tafelberg en K is 'n tafelkop. Dood reg. Nou 2.5.2. Watter bewys in figuur 2.5? Dui aan dat landvorms P en K uit dieselfde landvorm wat voorheen bestaan het, ontwikkel het. Beide dieselfde hellings en dieselfde struktuur. Met ander woorde, die geologiese struktuur vir beide is identies, die rotstipes en sovoorts vorm, 'n mens kan 'n klomp goed daar noem, maar Robbie se antwoord is goed genoeg. 2.5.3, watter rotstipe in figuur 2.5 bied die meeste weerstand in erosie? Daar het ek gesê doleriet, en die volgende vraag daar so vra vir 'n rede, en wat ek daar gesê het is, die hoogte van albei die landvorms bly dieselfde, en is horisontaal wat die terugkerwing plaasvind. Met ander woorde, die boonste laag bestaan nog altyd in doleriet uit, so hy die stadigste geërodeer. Maar nou die belangrike vraagie, beskryf kortliks hoe landvorm P en landvorm K sal verander. Die hange sal terugkerf en ten dieselfde hoek bly, so hoe verder sal terugkerf, meer pediment sal afgesit word en dan met der tyd sal P verklein totdat dit so groot is soos K. Ek het met daardie vraag effens gesukkel, die een wat Rabbi nou net gedoen het.
Mens met drie feite daar noem, en ek was nie eintlik seker om drie feite te gee nie. Ek sou kon sê dat daar 'n terugkerwing wat plaasvind, maar partykeer sukkel ek met om die volle inligting te gee wat ek moet. Jy is heeltemal reg met die terugkerwing, maar nou kan 'n mens bysê dat die hange dieselfde hoek handhaaf, want dit is nogal baie belangrik in hierdie teorie, dat die hange dieselfde hoek handhaaf en in die proses raak jou pedimentvlakte groter. En dan as ons kyk na figuur 2.6, illustreer die konsep van stroomroof. 2.6.1 noem een faktor wat daartoe aanleiding kon gee dat die bergrivier deur die waterskeiding kon erodeer om die kortrivier te roof. Wat mens daar kan sê is dat die bergrivier 'n groter volume water het as die kortrivier, sodat dit dus meer energie besit. Dit is 'n moontlikheid. Wat 'n mens ook sou kon sê is dat hy moontlik teen 'n steiler helling loop en dus vinniger gaan terugkerf in die waterskeiding in. 2.6.2 noem twee kenmerke van stroomroof wat by punt X kan ontwikkel. Daar sal 'n roofelmboog ontwikkel by punt X en dit sal mettertyd 'n windsaal word. 2.6.3, waarom word daar na die onthoofde stroom, dit is die kort rivier in skets B, as 'n verarmde stroom verwys? Weer net een feit. Ek dink dat is omdat hy sy boloop verloor het en dat hy dus te klein is vir sy wal. Met ander woorde, hy het sy water verloor. 2.6.4 noem twee gevolge wat stroomroof op die rowerstroom, die bergrivier, in skets B het. Hy gaan eerstens nou meer volume hê, want hy word gevoer van 'n ander rivier af ook. Dit gaan 'n groter afloop hê en dit sal lei tot meer terugkerwing. En selfs afwaartse erosie, nê? Inkerwing en terugkerwing. 2.6.5 skryf hy enkele paragraaf waarin jy 'n gedetailleerde verslag gee van hoe stroomroof menslike aktiwiteite langs die kort en bergriviere onderskeidelik beïnvloed. So jy moet nou kyk eers na die kort rivier en dan na die bergrivier. As mens eers na die kort rivier kyk, natuurlik sal dit nou minder water hê. So mens wat voorheen staat gemaak het op die kort rivier as 'n bron van water sal nou nie meer dit kan doen nie. Dan mens kan kyk na landbouaktiwiteite, daar sal nie water vir besproeiing wees nie, en ook na drinkwater waarvan dan nou minder sal wees, en die inwoners sal moontlik water moet laat vervoer na hulle toe om aan hulle behoeftes te voldoen. Met die kort rivier, op die skets lyk dit vir ons asof dit klein hutte is wat meestal dan geassosieer sal word met bestaansboerdery, so dit kan moontlik ook lei tot hongersnood as hulle nie water het vir besproeiing in daardie area nie. Natuurlik sal nou groter volume water by die bergrivier. Oorstromings kan eerstens 'n goeie positiewe uitwerking hê daarin dat die grond meer vrugbaar is, maar dit kan ook landbougrond beskadig en wegspoel. Vir plase sal daar dan meer besproeiing nou wees aangesien daar meer water is en dit sal makliker vir hulle wees om die ander te kry. So gesels meneer Brink, Hendrik Wessels en Robbie van Heerden van die Hoërskool Jan van Riebeeck in Kaapstad. Volgende week woensdag rond om 8:00 bespreek ons die afdeling in jou geografie vraestel wat handel oor landelike nedersettings. Maak seker jy het November 2009 en November 2010 se vraestelle voor jou. Jy kan dit aflaai vanaf die WKD se webtuiste. So volgende week woensdag aand fokus ons op landelike nedersettings. Stuur enige vrae oor jou geografie vraestel na my by wessels.c@sabc.co.za of na rsggeo, dis rsggeo2011@gmail.com. So dit is wessels.c@sabc.co.za of rsggeo2011@gmail.com. Môre aand in Hersiening 2011 kan al die matriekrekeningkunde luisteraars nader skuif. Iver Price help jou voorberei vir jou matriekeksamen. So dis môre aand Hersiening 2011 om 8:00. Vrydag aand is ek weer terug en ons kyk na die afdeling in jou fisiese wetenskap vraestel wat handel oor werk, arbeid, energie en die arbeid-energie stelling. Tot dan, lekker studeer. Hersiening 2011, RSG, dis die een.